Vriende, ek groet u in die wonderlike naam van Jesus Christus ons Here. Hartlik welkom vanmôre by ons oggendoordenkings van Uit die Woord digitaal. In hierdie pragtige oggend is dit my voorreg om saam met jou stil te word rondom die woord van die Here. Mag die Heilige Gees ons harte open vandag, sodat ek en jy ook geestelik versterk kan word. Ek is Dominee Adriaan Swart. Ons lees vanmôre Spreuke 29 vers 18. Waar die wil van die Here nie bekend gemaak word nie, verwilder 'n volk. Dit gaan goed met elkeen wat die wet van die Here onderhou. Die skrywer van hierdie pragtige gedeelte uit die Here se woord vanmôre is Salomo. Salomo was 'n baie wyse man. En hy het sy wysheid by God gekry. In die Spreukeboek word sy wysheid gedeel met alle mense van die wêreld. En hoe waar is die woorde van hierdie vers nie vandag nie? Waar die wil van die Here nie bekend gemaak word nie, daar verwilder 'n volk. Waar vind ek en jy die wil van die Here? In die woord van God natuurlik. En Salomo sê, as die woord van God nie bekend gemaak word aan mense van die wêreld nie, verwilder mense. Met ander woorde, hulle lewe na hulle eie goeddinke, in sonde, op die verkeerde pad, en daar is geen hoop op 'n toekoms nie. Die wil van die Here moet bekend gemaak word aan die wêreld, en ons doen dit deur woordverkondiging, deur oordenkings, deur eredienste. Die woord van God is die lig vir my pad en die lamp aan my voet, skryf Dawid in Psalm 119. Johannes sê in Johannes 17 vers 17, U woord is die waarheid, heilig hulle in U waarheid. As ek en jy die wil van God wil leer ken in ons lewe, vind ons dit in die woord van God. Daarom moet ek en jy die woord van God elke dag in die hand neem. Ons moet dit lees en bestudeer en oordink, maar ons moet ook daaroor getuig. Deel dit met jou familie. Maak jou kinders reg groot. Leef dit uit in 'n wêreld wat dit so nodig het. Salomo sê, daar waar die wil van die Here nie bekend gemaak word nie, daar beland mense op die verkeerde pad. Maar hy gee ook 'n teenstelling. Dit gaan goed met elkeen wat die wet van die Here onderhou. En dit onderstreep ons gedagte van vandag. As jy wil hê dat dit goed met jou moet gaan, en as ons wil hê dat dit goed met ons land en sy mense moet gaan, dan moet ons luister na die wet van die Here en dit onderhou. Waar vind ons God se wet? In sy woord natuurlik. Daarom is dit so belangrik dat ek en jy moet inskakel daar waar die woord verkondig word. Ons moet dit ook self lees en ons moet daaroor nadink. En die Heilige Gees sal ons die regte gedagtes gee en die regte antwoorde vir ons lewe gee, sodat ek en jy volgens God se wil kan lewe. Nou hierdie nuwe dag lê voor ons. Ek bid dat die Here deur sy Gees vir jou in die regte rigting sal lei, maar dat jy vandag ook erns met die Here se woord sal maak, om daarin God se wil vir jou lewe te ontdek. Lees God se woord, bestudeer dit, oordink dit, en gaan doen dit. En dan sê Salomo in ons teks, sal dit met jou goed gaan. Kom ons bid saam. Here, U is baie goed vir ons. U is 'n genadige God, wat met sondaar mense bemoeienis maak. Maar 'n God wat ook U wil aan ons kom bekend maak deur U woord. Wat 'n voorreg, Here, dat U ons God is en dat ons U kinders kan wees. Help ons om elke dag U woord in die hand te neem, dit te lees, daaroor te bid, maar in die besonder om te gaan doen wat U van ons vra. Dankie vir hierdie dag, Here. U seën dit vir ons en ons loof U daarvoor. Gee vir ons wysheid en insig vandag om te lewe volgens U woord. Vergewe al ons sondes en vul in hierdie mooi dag ons harte met U liefde
en vrede. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Vriende, baie dankie, 'n mooi dag vir u.